een groot boom wees? Ek hoop so. Almal van ons het eendag 'n babietjie. Oh, selfs ek en jy en al die diertjies en die grasies en die bloemetjies. Ja, selfs die bloemetjies, selfs hierdie enetjie wat so groot en mooi word. Wow. En baba mensie word ook 'n groot mensie. Maar wag, was Jesus dan ook 'n baba mensie? Hy was ook 'n baba mensie. En hy het met karretjies gespeel. Nee. En wat nog? En hy het met blokkies gespeel. Ek hou van blokkies en karretjies speel. Ek hou baie daarvan. En jy sê Jesus het dit ook gedoen. Hy het dit ook gedoen en hy het ook sand geëet. Ooh. Soos wat ons ook sand eet, want dit lekker, nê? So bietjie. Maar toe word hy 'n groot superhero. Toe word hy 'n superhero want hy het groot geword in lengte. Hy het slimmer geword en hy het sterker geword soos 'n superhero. Wow. Waar kry superheroes hulle kragte? Waar dink jy kry superheroes hulle kragte? Hulle kry hulle kragte van God af. Oh wow. Net soos Jesus sy krag van God af gekry het. Ek weet ek net wag, moet jy ook iets doen hè? En vra ons vir dit. Kom ons vra vir God vir kragte. Kom ons maak ons oogies toe. Dankie Here God dat U vir Jesus so groot en so slim en sterk gemaak het sodat ons 'n superheld in ons lewe kan hê. Help ons om elke dag baie mooi na U te luister sodat ons ook superhelde kan word. Amen. Amen.